Die misleiding in die Christendom, deel 12.2. Die fees van Ishtar, Easter, vervolg. Nou die sogenaamde simboliek aan die paaseiers klink soos vleitaal in ons ore. En die gelowige sal sê, dis waaraan die eiers ons laat dink. The Christian custom of Easter eggs specifically started among the early Christians of Mesopotamia, whose stained eggs with red colouring in memory of the blood of Christ shed at his crucifixion. The Christian church officially adopted the custom regarding the eggs as a symbol of the resurrection of Jesus with the Roman ritual. Wow, sikkel oulike simboliek. Maar waar lees ons daarvan in die skrif? Nêrensie. Het die gebruike ingekom na Messiah of voor Messiah? Waar het die versiering van die eiers al ontstaan gekry? En wanneer? The practice of decorating eggshells as part of spring ritual is ancient, with decorating engraved ostrich eggs found in Africa which are 60,000 years old. In the pre-dynastic period of Egypt and the early cultures of the Mesopotamia and Crete, eggs were associated with death and rebirth, as well as the kingship with decorated ostrich eggs, and representations of the ostrich egg in gold and silver were commonly placed in graves of the ancient Sumerians and Egyptians as early as 5,000 years ago. These cultural relationships may have influenced early Christians and Islamic cultures in those areas. Weer eens 'n Egiptiese gebruik en dit is 5000 plus jaar gelede gewees. She, Semiramis, thought that the moon was a goddess that went through a 28-day cycle and ovulated when full, and that she came down from the moon in a giant moon egg that fell into the Euphrates River at sunrise at the time of the first full moon and after the spring equinox on a Sunday. Semiramis became known as Ishtar, which is pronounced Easter, referred to as Astaroth in the scriptures, and their moon eggs became known as Ishtar egg. One of her titles was the Queen of Heaven, and two of her fertility symbols were the rabbit and the egg. Every year on the first Sunday after the first full moon after the spring equinox, a celebration was made. It was Ishtar Sunday and was celebrated with rabbits and eggs. Ishtar Semiramis, widow of Nimrod, mother of Tammuz, came to be represented as the bare-breasted, dit wil sê, sy is topless, pagan fertility goddess of the East. The original pagan festival of Easter was a sex orgy that celebrated the return of the life of the fertility and Ishtar conception of Tammuz. Worshippers of the Babylonian religion celebrated the conception of Tammuz on the first Sunday after the full moon that followed the spring equinox. They celebrated by baking cakes to Ishtar, getting drunk, engaged in sex orgies and prostitution in the temples of Ishtar. Women were required to celebrate the conception of Tammuz by laying down in the temple and having sex with whoever entered. The man was required to leave her money. Babies were sacrificed in the honor of these pagan gods and their blood was consumed by the worshippers. The priest of Easter would sacrifice infants, human babies, and take the eggs of Ishtar as symbols of fertility and dye them in the blood of the sacrificed infants, the human babies. The Easter eggs would hatch on December 25th, 9 months later. The same day as son Tammuz, the reincarnated sun god, would be born. This is where the practice of colouring Easter eggs came from. Many babies would be born around 25th of December from the sex orgies that began on the feast of Easter in the spring of many of these babies would be sacrificed the following Easter, Ishtar feast.
Baie snaaks dat steeds vandag na die spring equinox se volmaan op daai eerste Sondag is dit Paasfees. Of met ander woorde Easter Sunday. Hierdie is die jaar se Hebreëse kalender. Soos ons hier sien, op die 15de Abib was dit volmaan. Dan na die volmaan die Sondag of met ander woorde die eerste dag die Sondag op die kalender was dit Easter. Dit wil sê die 16de April. Nou om volgende jaar se Easter fees uit te werk, gaan ons kyk na wanneer die vol equinox is. En dis 20 Maart. Dan sien ons die volmaan gaan 'n blou volmaan wees, soos Quatabeng.co.za vir ons uitwys. En dan die Sondag sal weer haar feesdag wees. Dit wil sê 1 April 2018. Snaaks dat Kersfees en jou verjaarsdag op verskillende dae van die week val. Maar Easter Sondag val altyd net op 'n Sondag. Soms in Maart en soms in April. Die jaar was dit die 16de April, volgende jaar die 1ste April. Dis verskillende datums, maar dit sal altyd die son vereer en op die Sondag val. So aanbid ons die songod elke jaar, sonder dat ons dit besef. Kom ons gaan kyk na die paaseiers. Het jy al gehoor van die World Egg of Cosmic Egg? The World Egg, a Cosmic Egg or Mundani Egg, is a mythological motif found in the creation myth of many cultures and civilizations. Typically, the World Egg is a beginning of some sort, and the universe or some primordial being comes into existence by hatching from the egg, sometimes lay on the primordial waters of the earth. So word die wêreld vandag deur ons wetenskaplikes uitgebeeld as 'n ronde eier. In die middelpunt van die aarde as 'n ronde geel sirkel soos die son en soos 'n eier. Alhoewel die wetenskaplikes nie eers 13 km in die aarde geboor het nie. Die skrif sê die doderyk is in die hart van die aarde en dis beslis donker. Beslis nie so verlig as soos wetenskaplikes sê nie. Maar nou beeld ons geleerde mense ook die aarde uit as 'n eier. Die Cosmic Egg word so uitgebeeld met 'n slang daarom. Satan omvou die aarde en het 'n houvas daaroor. En ons slim wetenskaplikes NASA se logo simboliseer die slang se tong. Heel toevallig. En so het die slang 'n houvas oor die wêreld deur die leuns van die slang. So het hulle geglo dat die aarde 'n eier is. En die eier was so vereer. En dit is wat die Katolieke gedoen het. 'n Eeueoue gebruik van die heidene het hulle ook in hul geloof ingebring om die heidene wat gewoond was om aan hierdie gebruike deel te neem om hulle te akkommodeer en hulle gebruik te verchristelik. Dis hoekom die skrif praat van die moeder van die hoere, omdat daar baie hoerery van afgode in die kerk is. En dit verwys na die Katolieke kerk. Catholic beteken 'n wide variety. Dit wil sê almal is welkom. En dit is hoe hulle weer die toring van Babel bou. En dit is ook hoekom Angus Bagin elke volk en taal verenig en dat almal saam bid en bely dat hulle aan 'n universal church glo. Easter en Vader se fees Pesach val in dieselfde tydperk. Hierdie Baal godsdiens en simbolieke is so oulik en verwys so mooi ook na ons Messias. En ons val daarvoor, min wetend dat ons weet dat hulle ook 'n ander Messias het. Daarom het Yeshua gesê dat daar baie Christusse sal wees wat in sy naam of met ander woorde in sy karakter sal kom, soos Matteus 24 vers 5 vir ons sê. So het die Katolieke kerk die profesie van Daniël 7 vers 25 vervul om Vader se feeste te verander. So voeg hulle by en laat weg uit die skrif. En so het mense geval vir hulle gebruike oor hulle oulike gebruike en weenwyse na die skrif. Voor die fees van ongesuurde brode het die Hebreëse kinders 'n speletjie gehad om oral in die huise te soek vir gesuurde brood. Want nie in die huise van die Hebreërs gevind mag word tydens die fees van ongesuurde brode nie. So het hulle dit dan net verdraai en vandag soek ons kinders gekleurde paaseiers en eet
gesuurde brode tydens die fees van ongesuurde brode, wat hy heeltemal afgewyk het van Vader se feeste. So loop ons verwonderd agter die dier en die hoer aan en verag Vader se feesdae in totaliteit. Yeshua het hierdie owerspelige geslag net een teken gegee in Matteus 12 vers 39 en dit is die teken van Jona. Want soos Jona 3 dae en 3 nagte in die groot vis was, so sal die seun van die mens 3 dae en 3 nagte in die hart van die aarde wees. Kan jy tot 3 tel? Sê my gou, hoe kry jy 3 dae en 3 nagte van vrydagmiddag 3 uur af wat Messia gesterf het, tot voor sondag, voor die son opgekom het, toe hy opgestaan het? Maar ons word ook nie geleer om ons skrif te leer of om te leer te tel nie. Yeshua is nie dood op die vrydag en nog minder het hy opgestaan op die sondag. Die sondag was hy reeds weg, want toe hulle in Matteus 28 by die graf kom, voordat die son nog opgekom het, was hy reeds nie meer daar nie. Maar nou gebruik die katolieke die verskoning om die sabbat te verskuif en sê, hy het opgestaan op die sondag. Messia het op die sabbat opgestaan en maak hom meester van die sabbat. So voeg hulle weer eens by en laat weg uit die skrif. Maar ons word een teken gegee, maar ons soek nie. Dis sal ons nie vind nie. En blind sal die nie uitverkiestes bly. As jy die weg van waarheid wil stap, is die eerste 4 belangrike stappe in Handelinge 15 vers 29 aangeteken. Weerhou jou van hoerery. Dit wil sê afgoderry in die kerke. Kom uit daar uit, my volk. En dan moet jy nie afgodsoffers eet nie. Dit is varkvleis, haatkrasbans en hierdie paas haaseiers en chokoladeeiers met die haasie daarop. Dit is alles ter verering van Ishtar. Ons kan nie 'n verbintenis hê met Vader en die afgode nie, soos Paulus sê in 2 Korintiërs 6 vers 16. Sny jou af van die gebruike af en kom Vader se afsprake na wat hy met jou het. Dit wil sê sy afsprake is sy feeste. Lees die hele Levitikus 23 en sien watter feeste is daar en kom dit na. In video 13 gaan ons kyk of Kersfees 'n heidense gebruik was of nie. Indien u enige van hierdie video reekse gemis het of vir meer inligting hieroor, besoek ons op Facebook, YouTube of SoundCloud. Geseënde dag.